Goeienaand julle en baie welkom by nog 'n iConnect diens en welkom in my sitkamer vanaand. Ek hoop jy is so gemaklik soos ek vanaand. Dit's lekker reën by die laaste paar dae gehad, lekker koud. So dit gee ons 'n geleentheid om lekker warm chocolate te drink en pannekoek te eet, net bietjie warm te wees. Ja, die seisoene skuif alweer aan. Man, dis alweer Maart, die helfte van Maart amper. Ja, 2021 gaan so verskriklik vinnig verby, maar ek is bly dat jy weer eens week op week tyd maak om 'n bietjie in God se woord in te klim saam met ons. So baie welkom aan elke liewe een van julle. As jy nuut is vanaand, spesiale welkom aan jou. Ja, en vir die wat gereeld inskakel, weer eens welkom terug. Ek hoop julle het die praise and worship net voor hierdie so saam met my geniet. As jy hierdie op YouTube kyk na die tyd, asseblief ouens op 'n donderdag aand op Church Online platform, gaan kyk, ons het links daarna op ons Facebook bladsy, skakel in saam met ons, praise and worship saam met ons. Daar's 'n live interactive bladsy waar mense is wat vir jou kan bid. Jy kan vir almal sê, hallo, ek is ook in die diens, jy weet. Die skrif is daar's preeknotas. Ek dink dis baie belangrik en julle gaan vanaand dalk 'n bietjie meer verstaan hoekom, maar op elke liewe boodskap wat ons doen, is daar preeknotas beskikbaar. As jy dit nie kry nie, of nie weet waar nie, vra vir my of Ilan, ons stuur dit vir julle aan. Ons stuur vir julle die link na ons OneDrive toe, waar ons al hierdie goedjies hou. Maar dit is ook beskikbaar op die aand, op donderdag aande, 7:30 as die woord begin. As julle sien, daar's 'n section onder die video wat sê notes, met 'n Bible tab, wat jy sommer die woord net daar kan lees. Al die tools tot jou beskikking, net daar op die platform. So asseblief, skakel in saam met ons op daai tyd. Dis lekker om live saam met julle in te skakel. Ons weet egter ook dat baie van julle actually die boodskap soos na die tyd eers kyk. Dit maak nie saak nie. Dit sal net vir ons ook lekkerder wees as julle live saam met ons inskakel. So, op daai nota, vir jou wat dalk live ingeskakel is, al hierdie boodskappe wat ons doen, dink ons trek nou by boodskap nommer 71, oor die laaste jaar en 'n half. Al hierdie boodskappe is beskikbaar op YouTube, dis beskikbaar om te download. Gaan download dit op jou foon terwyl jy ry, luister dit. Dis daar vir jou om te gebruik en te deurdink en te deurwerk. En ek dink vanaand is 'n topic juis gaan daaroor in. As jy dalk nuut is vanaand, net om jou al 'n backflash te gee van waar ons is en waarmee ons besig is op die oomblik. Ons is eintlik, wil ek amper half sê, en dis weird om dit so te label, maar klaar gepreek. So al wat oorbly nou is om jou daar buite te gaan en koop vir die groot opdrag wat God jou gee. Ons weet die groot opdrag is, gaan heen, gaan maak disippels van alle nasies. So, daai is die opdrag wat God vir my en jou gegee het, maar obviously, dis nie so eenvoudig, soos klim in jou kar en jy weet, gaan doen nie die ding nie. Van ons is bang, van ons weet nie wat om te sê nie, van ons weet nie wat om te doen nie, waar doen ek het, hoe doen ek het, en die doel van die kerk is daarom, om vir my en jou te ekoop, om hierdie opdrag te gaan uitlewe. So, ons het begin kyk en krap in 'n teologiese vak wat, as jy teologie gaan swat, dan is dit een van jou vakke wat jy doen is apologetics, waar ons half gepraat het om te sê, weet, hoe staan jy op, hoe defend jy jou faith? So wanneer jy met iemand in 'n gesprek kom, wat nie die Here dien nie, en hy maak compelling arguments teen Christendom, of vir iets wat teen Christus is, jy weet, hoe kan jy half 'n defensive stance op neem, sonder om lelik te wees, of sonder om, jy weet, half aggressive te wees daaroor. En ons het 'n bietjie gaan kyk oor hoe God, of althans Jesus, dinge hanteer het terwyl hy as mens op aarde was. En ons verwys spesifiek na die gebeure in die tempel waar tafels omgegooi het, en ons moes net regtig perspektief gaan kry het rondom daai verse, om te verstaan wat het daar gebeur, en hoe het Jesus hierdie konflik hanteer, veral soos met die fariseërs wat die hele tyd hierdie counter vra, jy weet, alles wat hy doen, as hy het hulle die counter approaches. So dit is waaroor apologetics gaan. Ek het met een of twee van julle in gesprekke gekom die laaste 2 weke, en iets wat al vir my uitgelig is
Jy weet Fransjo, ek ken nie my woord regtig so goed nie. So vanaand gaan ons 'n bietjie kyk rondom Bybelstudie. Hoe doen ek dit? Wanneer doen ek dit? Met wat doen ek dit? Wat het ek nodig? Waar begin ek? Wat se vertaling ensovoorts ensovoorts. So dis dalk vir jou 'n baie obvious ding vir iemand wat al baie lank, jy weet, saam met die Here 'n pad stap, maar ek hoop en bid dat daar vanaand net ietsie anders by jou half losklik of 'n ander manier of 'n ander perspektief kry dat die woord vir jou vars sal wees. Vriende, dis die beauty van die woord en julle weet al oor die laaste tyd ek raak hier opgepraat oor God se woord hier. Elke keer wat jy 'n sekere stuk skrif lees, sien jy dit net uit 'n ander angle uit. En julle sal hoor as jy nou teruggaan na al die preke toe wat ons al gedoen het, daar's so baie kruisverwysings na boodskappe wat ons al gedoen het. En hierso, ek wil amper sê die laaste 20 boodskappe is alles omtrent net kruisverwysings, want dit is hoe beautiful die skrif van mekaar gesit is, want dit maak sin, en hoe meer jy lees, hoe verder jy krap in die woord, dan verstaan jy, dis wat daai ou bedoel het toe hy dit gesê het, en selfs Jesus, toe ons gaan kyk het, toe hy apologetics toegepas met die fariseërs, dan sal hy byvoorbeeld 'n comment maak soos in die dae van Jonah, jy weet met die vis, die groot vis, en jy weet, as jy nie die storie van Jonah ken nie, dan gaan jy nie weet waarna hy verwys nie. So, dis baie belangrik om in God se woord tyd te spandeer om te gaan verstaan. So, ons gaan vanaand 'n bietjie vashak by Bybelstudie, hoe doen ek dit, wat sê God oor sy eie woord, wat dit vir ons beteken. Dan kom ons kyk na 'n paar practical tips. Kom ons, jy weet, sê nie net lees jou Bybel bid elke dag. Kom ons delve actually daarin oor watter praktiese stappe kan jy neem en waar jy begin en so aan. So kom ons staan gestil net met die breër topik van die Bybel. Nou die Bybel is 'n boek, 'n printed boek. Deesdae is jy op jou foon. Ek geniet hom nogal op my foon. Is baie maklik, is baie eenvoudig. Jy kan sommer vinnig met mense skrifgie share en al daai klas van ding. Die Bybel is half in 3 hoofsaaklike tale geskryf: Hebreërs, Grieks en Aramees, waarvan Hebreërs predominantly half die Nuwe Testament opmaak, die Ou Testament opmaak en Grieks die Nuwe Testament opmaak. Alrede hoekom is omdat dit die language van die dag was. Dit is wat daai tyd se mense gepraat het, dis wat hulle verstaan het, so dit is waarna hulle geskryf het. So dis baie interessant van die woord. Wat ook vir my baie interessant uitstaan, ek het half notas hier gaan maak oor dit, en asseblief as jy nou live ingeskakel is, gaan kyk na die boodskap notas ook toe. Dit is my interessant dat die skrywers van die verskillende boeke van die Bybel dis nie skrifgeleerdes en jy weet hierdie massive fancy en mense uit alle oorde van die aarde uit. So net om half 'n paar te noem hierso. So jy sal sien half in Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, meeste van daai boeke is uit baie koninklike posisies uitgeskryf, of royalty as mense dit so sal noem. Maar dan is daar meeste van die ander boeke van die Bybel is farmers, fishermen, daar's 'n tentmaker, homeless prophets, 'n doctor, 'n professional scribe, musicians, pastors, genuinely mense uit alle oorde uit van die lewe, wat boeke vir die Bybel van die Bybel geskryf het en daai tyd gerekord het. 4 boeke wat natuurlik baie prominent na vore kom as ons kyk na die Bybel, is die 4 Gospels, Matthew, Mark, Luke en John. Ook weer eens 4 mense uit verskillende oorde van die aarde af, en hulle gaan skryf hulle ervaring, kom ons noem dit 'n biografie van een ou se lewe, en hulle almal, dis half 'n bietjie nog gedebatteerbaar op hierdie stadium van 'n geveg of hulle mekaar geken het of nie. Die likelihood is dat hulle nie mekaar geken het nie, dalk 1 of 2 van hulle het met mekaar te doen of in dieselfde crowds gestaan op stadiums, maar dit op sy, daar's 4 ouens wat oor een ou se lewe 'n biografie gaan skryf het, en dit is baie interessant om te sien hoe elkeen van hulle en hulle perspektiewe
verander rondom dieselfde stories. So, alright, kom ons gaan staan. So dis die Bybel, baie diverse boek, baie interessante topics, baie interessante tye waarin dit geskryf is, en ons gaan nou so 'n bietjie verder in dit krap. So, wat sê God oor die woord? En ons 'n paar versies, net so ter illustrasie wat ek vir julle wil lees en half net so 'n bietjie, kom ons noem dit uncover of my takeaway van dit vir julle te gee. So, Isaiah 40 vers 8 sê, en ek lees hom uit die English Standard Version, sê, "The grass withers, the flower fades, but the word of God will stand forever." Jy weet nou net uit daai versie uit, sê dit vir my klaar, alles gaan vergaan, alles rondom ons gaan vergaan, maar die woord van God sal bly staan vir ewig. It's 'n everlasting, standvastig, rotsvas woord. It won't change. So net daar is actually a beautiful vorm net van Bybelstudie doen. Ek het hierdie versie gekry, ek het hierdie versie gelees, en ek het gaan ontleed wat dit beteken. En ek meen dis nie rocket science nie. En die Bybel is nie rocket science nie. Daar staan, "The grass withers, the flowers fade, but the word of God will stand forever." 'n Beautiful manier om te sê, jy weet, plante is tydelik, maar God se woord is everlasting, is vir ewig. 'n Baie mooi skrifvers wat vir my praat oor die gebruike van God se woord. Is 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Lees as volg: "All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be competent, equipped for every good work." So as julle kan onthou, die Efesiërs vers het ons so herhaaldelik gesê, jy is, "You're not saved by good works, you are saved for good works," wat God vir jou vooruitgesit het. En weer eens, daar's weer 'n kruisverwysing van die woord. So ons het daai skrifvers in Efesiërs, is dit wat 3 vers 8 tot 10 gelees, dat jy is gered deur die genade, deur geloof, om goeie dade te doen. En hier sê die woord, the scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, correction, and training in righteousness, that the man of God may be competent, toegerus, equipped for every good work. Daai wat juis al voorheen na verwys het. So daar is 'n baie goeie 'n leiding oor hoekom ons die woord nodig het en hoekom ons tyd moet invest om God se woord te leer ken, sodat dit kind of deel raak van ons, sodat we live and breathe and talk word, dat ons verstaan wat God wil hê, dat ons skrif met mense kan deel. So die Bybel is een van daai tools wat ons in ons arsenaal het, van tools, behalwe vir al die gifts. Jy weet, wat as jy voor iemand staan en hierdie persoon pak af by jou, of hy question stuff, of jy moet equipped wees van alle angles af, en ja, die Heilige Gees gaan jou in daai oomblik die gift gee wat jy nodig het, maar jy gaan ook tyd moet insit, en effort insit in woord. Jy gaan self by God moet tyd spandeer. Moenie, ek wil amper sê, half sê, "Goeie Heilige Gees, jy moet maar nou werk, want ek het nou nie eintlik 'n klou wat om te sê nie." Soos, laat die Gees deur jou werk, laat die Gees deur dit wat jy reeds ervaar het, dit wat jy gelees het, dit wat jy geleer het, laat die Gees deur dit werk. So, in elk geval, volgende versie wat ek wil lees is Matteus 4 vers 4, sê, "But he answered, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." So weer eens, daardie woord is 'n source of life vir ons. Man shall not live by bread alone. Mense, daar's 'n baie mooi verwysing wat die hele tyd teruggaan oor die fisiese lewe en die geestelike lewe. En hierdie is net weer nog eens van daai. Die fisiese lewe, jy moet brood eet om te lewe, maar daar is ook 'n geestelike lewe waaroor jy moet worry, en die woord is daar om jou te voed. So, baie interessant, ek het eendag vir iemand gesê, weet, ek kan regtig genuinely nie onthou wat die pastoor of dominee laas Sondag in die kerk gesê het. Ek meen, waaroor het ons laas week gepreek? Waaroor het ons 3 weke terug gepreek?
waaroor het ons 'n maand terug of 'n jaar terug gepreek? Ek kan nie eers onthou nie en ek het die preek gedoen. Maar ek weet ek het die preek geluister. So want ek weet ek het geëet. So dit is dieselfde. Jy kan dalk onthou wat jy 'n week terug geëet het, maar jy kan nie onthou wat jy 'n week terug of 'n jaar terug op hierdie tyd geëet of gedrink het nie. Maar jy weet jy het geëet of gedrink want jy is nog hier vandag. En dit dieselfde geld vir die woord. So, ag wel, kom ons gaan aan. Psalm 119 vers 105 sê, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. So daar sê die Bybel vir ons, God se woord is die guidance in ons lewe. It is a lamp unto my path. In 'n donker wêreld is dit die ding wat vir my wysheid en leiding en guidance gaan gee sodat ek weet waar om te loop. Dat ek nie oor 'n klip trip of iets nie. Right, Psalm 119 vers 11 sê, I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. En daar praat dit weer eens van wat die tool die Bybel is. As jy God se woord op jou hart dra, dan weet jy wat reg en verkeerd is. Jy weet wat God vir jou wil hê. Jy weet wat God vir ander wil hê. Jy weet hoe God wil hê jy moet optree. En ons het al weer eens oor hierdie goed gepraat al. Maar dit is hoekom die woord daar is. En dan sê dit, that I might not sin against you. I will probably, want dit is net, weet inherently mense, ons gaan sonde doen. Maar dit gaan ook, en soos wat ek en Ilan al baie gesê het, oor 'n kondisie van jou hart is, jy probeer at least, that I might not sin against you, like, ek gaan my utmost best probeer, so. Right, so dis wat God sê oor sy eie woord, en man, net in dit, is actually, right, kom ons sluit die preek af, of die boodskap af, so, kom ons chat gou oor verskillende translations, so, oor die jare is die Bybel, jy weet, oorspronklike manuscripts geskryf, in daai oorspronklike 3 tale, en mettertyd is daar nog tale ontwikkel, so die woord is, jy weet, herhaaldelik al oorgeskryf, in ander tale, in ander formate, in makliker maniere van lees, en hier's 'n baie goeie voorbeeld vir julle, soos in 1611, en dis half die claimed, mees akkuraatste, mees naaste aan die oorspronklike manuscript, is die 1611 King James Version Bybel. Ek is mal oor dit, ek het groot geraak oor dit, so kom ek lees gou vir julle byvoorbeeld 1 Johannes 3 vers 17 en hoe dit klink in hierdie vertaling, en dan sien jy presies verstaan wat ek bedoel. So, but whoso hath this world's good, and seeth his brother have need, and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him? So daai is 'n baie oudtydse Engels manier van praat. Ek wil amper sê ek sien half kastele en jy weet hoe daai ouens met mekaar gepraat het in daai tyd. En dan voor ons die tyd 'n bietjie aan en dan kom ons by die 2002 se Message vertaling en ek lees hom vir julle presies dieselfde vers, hoor ons dit klink hy. If you see some brother or sister in need and have the means to do something about it, but turn a cold shoulder and do nothing, what happens to God's love? It disappears, and you made it disappear. So vriende, translation, dit maak nie saak watter een jy lees nie, like, tel net op een op en begin lees, en dis kind of die majority van het. So kom ons kyk nou bietjie na 'n paar practical tips, so baie prakties gou, net vir so 'n paar oomblikke, oor hoe ons dit kan doen, wat is die beste maniere, en daar is nie, eintlik weer eens, daar is nie beste maniere, daar is net van, like, begin, al begin jy by Genesis 1 vers 1, like doen dit, en ek sal vir julle nou vertel oor dit, in elk geval, practical tips. Tip nommer 1 is, set purposefully tyd uit, om in God se woord te grawe. So, vriende, as jy kan, doen dit in die oggend, as jy kan, doen dit in die aand, as jy kan, doen dit in die middag, dit is irrelevant. Set vir jou 'n purposeful tyd uit, like, doen dit nou, besluit nou, gou, sommer net hier on the spot, wanneer vir jou beste sal werk, om tyd in God se woord te spandeer. 10 minute, 15 minute, 20 minute, 'n halfuur, maak nie saakie. Een keer elke tweede dag, elke dag, een keer 'n week,
dis op hierdie stadium van die veg, ek gaan altyd encourage dat jy soveel as moontlik van God se woord consume, maar as jy net vir nou, net kan commit tot iets, dan is dit al 'n begin. So, dan chat ons gou oor tools, wat jy wil gebruik, terwyl jy nou in die engagement is. Obviously, jy wil jou woord by jou hê, whether dit op jou cellphone is, op jou rekenaar is, 'n fisiese boek is in jou hand, is relevant, kry net 'n Bybel by jou. Dan, 'n paar jaar terug sou ek vir jou gesê het, download die nuutste weergawe van eSword op jou rekenaar. Dit was die program wat ons gebruik het om ons teologiese studiese goedjies mee te doen, want dit het naslaan Bybels en al sulke goedjies gehad. Vandag is Google jou beste vriend. Ongelukkig kom Google ook by die gevaar dat jy iemand se opinie oor 'n vers kan lees wat heeltemal net uitspattig is of heeltemal 'n ander siening het oor daai versie. Kry vir jou legit sources, maar Google. Luister dit en soos wat ek aan Elon altyd sê, moenie ons woord of iemand anders se woord vir dit vat, jy gaan toets jy dit self teen God se woorde hoe jy God ken en wat God vir jou wil sê. Alright, notaboek en pen. Vriende, ek sê altyd, as jy iets wil consume, gebruik soveel as moontlik sintuie om jou ervaring te verbeter. So wanneer jy na 'n roos kyk, jy weet, jy kyk na hom, jy sien sy mooi kleur, jy ruik hom, jy vat aan hom, jy voel hom. So jy het 'n baie goeie ervaring van 'n roos en dieselfde met God se woord. Jy lees dit hardop, jy hoor dit. Jy luister preke, jy hoor dit weer. En skryf neer, nie noodwendig 'n skrifvers nie, maar wat dit vir jou beteken het of iets wat net by jou geklik het, like skryf daai ding neer. Ek het boeke en boeke vol net sulke one-liner phrases wat ek uit boodskappe of uit die woord uitgekry het. En dit is my lekker om tyd tot tyd terug te page na dit toe, maar skryf die goed neer en vriende, hoe meer jy hierdie goedjies begin doen, hoe meer gaan die woord begin vashak by jou en dit gaan begin sin maak. En omdat jy dit geskryf het, gaan jy onthou daarvan. Ja, dan die ander ding, highlighters. As jy dalk nie so 'n persoon is nie, is dit fine. Ek hou daarvan om in my Bybel highlighters te gebruik. As 'n versie net vir my so wow is, like ek wil weer deur my Bybel kan blaai en wat het ek hier gehighlight? Man, daai vers is so amazing geweest. Highlight dit vir jou weer eens op 'n app. Daar's highlighting features op 'n app wat dit nou obviously vir jou baie makliker maak. So doen dit. Alright, dan is daar 'n paar maniere. Nou kind of weet ons, right, ons het nou 'n tyd en ons het nou ons toerusting reg, weet ons notaboek en pen en Google en al wat die ding is, ons gaan nou begin Bybelstudie doen. Waar begin ek? Vriende, my ervaring van dit is, ek het eendag besluit, okay, ek gaan nou begin proper Bybelstudie doen. Ek het die Bybel opgetel en ek het kan vasgehaak by Genesis 1. Dis pretty much waar dit vir my gestop het, want daar's so baie net in Genesis 1. Ek kon nie ophou grawe en tot vandag toe in Genesis 1 nie. Daar's soveel om te leer en baie mense sal bietjie sê ja, dis die skepping van die aarde. Ek sê ja, maar jy weet, haak net by 'n vers vas soos Genesis 1 vers 27. Ons is in sy beeld geskape. Like what does that mean? Jy weet, en nou begin grawe jy en jy begin verstaan wat God se beeld is en ons is in daai beeld geskape en wat se verantwoordelikheid ons het. Jy weet, en dis crazy, dis een versie, en ja, ek gaan nie nou in daai spiraal afgaan nie, ek sal 'n paar keer daar vir my lewe, in elk geval. So, hier is die bottom line, whether jy besluit op 'n boek in die Bybel, whether jy besluit op 'n chapter in die Bybel, of 'n sekere versie in die Bybel, dit maak nie saak nie, kies iets, doen dit. Die belangrikste is doen dit, dit is genuine die belangrikste. 'n Ander baie populêre manier om dit te doen, wat werk, maar weer eens wees versigtig daarvoor, is om per topic te gaan. So as jy wil weet oor, ek weet nie, steel, wat sê die woord oor steel, en tik jy in, what does the Bible teach us about stealing, or what does God say about stealing, en Google gaan vir honderde verse uitskop, en gaan lees in jou Bybel, en gaan verstaan waaroor daai vers gegaan het. En ons gaan nou daaroor praat konteks, maar wat staan voor dit? En wat staan net na daai skrifversie? En kan of dig 'n bietjie in dit ook in om te verstaan waaroor hierdie vers gaan. Want as jy net gaan lees
hier slaan 'n man een ou 1000 man dood met 'n donkie skedel. Sê soos, Here, is jy seker, is dit wat ek moet doen? Maar jy weet, gaan lees die konteks daarvan en dan gaan dinge vir jou baie meer saak maak. In elk geval, die ander dingetjie is study guides. Daar's verskriklik baie study guides, daar's kerke wat study guides release, daar's boeke, soos hierdie daily devotionals, ek kan nou nie aan 'n skrywer dink nie, maar daar's baie ouens wat sê, jy weet 60 dae se devotionals, wat elke dag is daar 'n skrifversie, dan sal die ou se gedagtes oor dit, een of twee ander verwysingsversies. Ek weet weer eens terug na die YouVersion Bible toe, daar's sulke Bible study plans, wat jy nou, the New Testament in 90 days, of wat ook al dit mag wees, daar's verskriklik baie sulke guides available, en ek wil jou encourage, as jy nie weet waar om te begin nie, as jy nie op jou eie hal wil net begin explore in 'n boek of 'n chapter of iets nie, tel 'n study guide op, tel 'n topic op en begin grawe. Ok, kom ons chat gou iets wat ek net oor herhaal het, maar konteks. So konteks help jou verskriklik baie om te verstaan vir wie's die boek geskryf, of die brief geskryf in meeste van die gevalle, vir wie, watter kerk is die brief geskryf, wat was daai mense se omstandighede, en ek dink sommer net aan iets soos 1 Korintiërs 13, wat praat oor liefde, en is verskriklik mooi, en ons het dit al oor veral by troues al gehoor, maar in die konteks van die boek en die crowd vir wie daai brief geskryf is, as jy verstaan wat daai mense gefeis het in hulle stad, in die stad van Corinth, was soos, dit was, hulle het nie geweet wat liefde is, hulle het gedink hulle kan liefde vind by elke tweede man of vrou op die hoek. En dit was die realiteit vir hulle, en Paulus wil skryf toe die brief vir hulle en sê, wow vriende, kom ons chat gou oor liefde, en wat dit actually is. En dis toe daai brief mooi geskryf is, so weer eens nou het jy daai konteks, nou maak die res van die boek soveel meer sin as jy besef dis 'n brief wat geskryf is aan die kerk om sekere issues te address. So ook aan die begin van, en dit hang al weer eens wat se Bybel jy het, maar gaan kyk aan die begin van elke boek sal daar staan, typically wie die author is van daai boek, of possible author is van daai boek, waar dit unknown is, en vir wie dit geskryf is, en in watter tyd dit was, en dan kind of lees dit. Alright, so, dan is daar ook baie, en weer eens terug na die hele kruisverwysing ding toe, daar's baie concepts in die woord, of idees, wat verhoudinge dra met van mekaar, en een van hulle wat ek nou byvoorbeeld neergeskryf het hierso, is iets soos 'n cause and effect, en ons het baie al gepraat oor God se blessings en goeders, wat hy uitkaas, hy sê, doen dit en dit sal gebeur, doen dit en dit sal gebeur, daar is 'n typical cause and effect scenario, dit gaan jou ook help om net sekere concepts te snap, en God se opdragte te snap, eer jou vader en jou moeder, en jou dae sal verleng word, daar's 'n command, en daar's 'n blessing daarin, en gaan lees daai goed, daar's ook ifs and thens, en questions and answers, en comparisons and contrasts, vir al die comparisons en contrasts raak baie interessant. Ek lees nou 'n example, you have heard that it was said, but I say to you. So weer eens, nou gaan lees jy wat Paulus sê, versus wat gesê was, en nou moet jy die konteks van dit gaan verstaan, en nie net lees wat Paulus sê nie, of wat ook al sê skrywer sê nie. Alright, dan, en ek los hier die laaste 3 met julle, en ek kan of sluit dit af hiermee, is, nadat jy nou jou devotional gedoen het, jou topic gelees het, jou boek of jou chapter gelees het, of 3 chapters gelees het, wat ook al jy gedoen het, is dit baie belangrik om nou na die tyd half vir jouself, half in 3 goedjies af te gaan, en daai 3 goedjies is observation, interpretation en application. So, observation, what did the passage say? Wat het ek sopas gelees? Waaroor het dit gegaan? So, wat het jy observeer in die skrifvers? Like, waaroor het dit gegaan vir jou? En dan, wat het dit beteken? En dis interpretasie. Wat het dit vir jou beteken? Like, is daar enige iets relevant uit dit uit vir jou? En as daar iets relevant uit dit vir jou, en ons baie goed ouens wat nie relevant is in die Bybel nie. Ek sê dit met tongue in cheek, daar is 'n register van mense wat sê,
hierdie een is gebore uit daai uit, en hierdie een is daai een se seun, en is dit se ma, en is daai een se pa, like, dit dra nie relevance dan, en sure, dit skep 'n beautiful tydlyn, en ons kan verstaan, jy weet, hoe die nasies die wêreld gepopulate het, uit daai register uit, en kan 'n tydlyn skep van dit af, maar as jy daai stuk gaan lees, gaan dit niks vir jou daar en dan beteken nie. So wat het daai skrifgie beteken, wat het jy uit dit uitgekry, en dan die meeste belangrikste is application, so what am I going to do about what the passage says and means, like, is daar iets wat jy kan apply in jou daaglikse lewe, is daar iets wat daai ouens daai tyd geface het, of 'n belofte wat gespreek was, of 'n command wat God gegee het, hoe is dit relevant vandag, wat kan jy vandag doen daaraan, hoe kan jy dit môre toepas, of hoe kan jy dit, as jy in die oggend jou ding doen, hoe kan jy dit in daai dag nog toepas, en ouens, dis regtig so eenvoudig soos dit, ek wil jou encourage laat begin het, hoe jy dit 1 keer 'n week is, 1 keer 'n dag is, 2 keer 'n week is, begin net iewers, tel 'n Bybel op, en begin om lees, ek beloof vir jou, jy sal nie disappointed wees nie, as ietsie vir jou sin maak nie, of jy klomp vra, reik uit na my en Ilan toe, ons brand om julle te help en julle te guide, dit is vir ons verskriklik lekker, dit is deel van hierdie teaching oomblikke wat ons met julle het, en asseblief, gun dit vir ons ook, bless ons deur om vrae te vra, dis wel so lekker, en dankie vir julle wat reeds doen, en die one-on-one gesprekke wat ons met van julle al kon gehad het, en julle sal ook sien, die volgende preek wat ons gaan doen, is alles gebaseer op vrae wat van julle afkom, soos hierdie Bybelstudie, en onthou ons, hoe meer jy die ding doen, dit gaan vir jou tweede natuur raak, 'n atleet oefen oor, voordat hy, jy weet, in 'n kompetisie gaan deelneem, en sal met God se woord ook, hoe meer jy dit consume, hoe meer gaan dit deel raak van jou, hoe meer gaan dit hier begin stiek, hoe meer gaan jy begin verstaan, hoe makliker is dit, en hier is die ultimate goal, hoe makliker is dit vir jou om te gaan share met die wêreld daar buite wat Jesus nodig het. Vriende, kom ons sluit af 'n gebed. Vader, ons wil sommer net vir u baie dankie sê vanaand vir die woord is so verskriklik amazing. Dankie dat dit daar is as 'n tool, dankie dat dit daar is as 'n guide, Vader, vir ons en vir ander mense, hoe ons, jy weet, die opdragte wat u daar vir ons gee, die blessings wat u vir ons aangee, dit is net so 'n beautiful masterpiece, Vader, wat vir ons hier is vandag. Dad, ek wil bid vir elkeen van my iConnect familie en vriende wat vanaand ingedaal is, of wanneer ook al hulle die video kyk, Vader, dat iets rondom Bybelstudie en meer te wil weet en meer te wil leer van u, net vanaand 'n bietjie wakker raak by hulle, Vader, en dat u hulle sal excited maak oor dit wat u met hulle wil share, Vader, en ons sien uit na al die testimonies wat uit hierdie uitkom, Vader. Gaan saam met ons in die volgende week, tot ons volgende week weer by mekaar kom, ons bid dit in u naam alleen, amen. Alright julle, hê 'n lekker week verder, ons chat weer volgende week. Hi! Baie dankie dat jy tyd met ons invest het. As jy graag wil subscribe aan ons, kan jy net daaronder klik, of as jy laasweek se boodskap wil sien, kan jy net daarbo klik.